Welkom weer eens. Ek is Petrus en hier praat ons net die waarheid. En ek nooi julle uit. Kry die Bybels en toets my of ek die waarheid praat. Vandag se onderwerp: keer terug na Jesus Christus. Wie is Jesus Christus? Hy is die seun van God. En hy self het in Johannes 14 vers 6 het hy gesê, "Ek is die weg, die waarheid en die lewe." En God het dit geopenbaar in Matteus 17. Toe het Jesus gestap met drie van sy disippels na die berg. En toe hulle by die berg kom, het Jesus van gedaante verander. En hy het toe in gesprek gewees met Elia en Moses. Sy klere was wit en sy gesig soos die son. En 'n wolk het oor hulle gekom. En God het met sy stem het hy uit die wolk gepraat en gesê, "Dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom." En die disippels het op hulle aangesigte geval, want die heerlikheid was net te veel. So by so dat Jesus met sy hande aan hulle moes raak en sê, "Moenie vrees nie." En toe hulle opkyk, toe is alles verby. Hoekom het ons Jesus nodig? Omdat ons sondaars is. Uit onsself kan ons ons nie red nie. Ons het Jesus Christus nodig. Dit sê daar in van na die hele Ou Testament het die mense met die wette en alles kon hulle nie onderhou nie. Hulle kon nie God se standaard handhaaf nie, want hulle is mense. En dis hoekom Jesus gekom het om vir ons die weg te baan. Jy sê jy's 'n goeie mens. En jy gaan kerk toe. Jy help die armes nou en dan. Jy vloek nie. Jy drink nie. Jy slaap nie rond nie. Maar ek het 'n surprise vir jou. Goeie mense gaan nie hemel toe nie. Dit is net die mense wat gered is deur Jesus Christus se bloed wat eendag hemel toe gaan. En hoe weet ons dit? Romeine sê vir ons, Romeine 3 vers 10 sê hy, niemand is regverdig nie, selfs nie een nie. Vers 23 sê hy, ons het almal gesondig en dit ontbreek ons van die heerlikheid van God. 1 Johannes 1 vers 8: As ons sê dat ons nie sonde het nie, dan mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. En hoe word ons dan gered? Daar's net een manier. Dis wedergeboorte. En Jesus het dit verduidelik in Matteus 3 vers 5 en 6, waar hy met Nikodemus gepraat het. Toe sê hy, jy moet wedergebore word deur water en gees. Water is die doop, gees is die Heilige Gees wat ons dan lei. En hy sê, as jy in die vlees gebore is, dan is jy vlees. As jy deur die Gees gebore is, dan is jy gees. En dit is die verskil van die twee. En ons kan nie met ons vlees eendag hemel toe gaan nie. Jy gaan met jou gees. Ons almal het 'n keuse. En jy het ook 'n keuse om vandag die Here te kies. Kies Jesus die lewe en nie dood die hel nie. Hy het daar gesê ook vir ons in Jesaja 1 vers 18, sê hy, kom, laat ons die sak uitmaak, sê die Here. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal word wit soos sneeu. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol. En dis hoekom ek sê, maak vandag die keuse en kies vir Jesus. Blessings vir julle.